In baie mense se lewe kom daar dae wat hulle met die sogenaamde verkeerde voet uit die bed opstaan en hul moeilik en onaangenaam teenoor ander is. Die mense met wie hulle 'n lewe deel, kry dan baie swaar met hul. Spreuke 15 vers 18 sê dat 'n humorige mens skoor soek, en dit is dan ook hoe dit dikwels met hul op sulke dae gaan. Hul benader mense verkeerd en ervaar dat die ander mense die lewe vir hulle moeilik maak. Maar eintlik is dit hulle wat ander verkeerd benader en behandel. As ek so is dat ek sommige dae of dalk elke dag die lewe vir ander baie moeilik maak, moet ek nie die verskoning gebruik dat ek met die verkeerde voet uit die bed opgestaan het nie. As ek Jesus Christus liefhet te volg en hy in my leef, het ek geen verskoning om so op te tree nie. Galasiërs 5 vers 19 tot 21 sê dat as ek die lewe so moeilik vir ander maak, dit doodgewoon vanuit 'n sondige hart en lewe kom. Dit kom vanuit 'n sondige lewenstyl en pas nie by volgelinge van Jesus Christus nie. Daarom moet ons kies om dit af te lê deur dit aan die Here te bely en dan te vra dat hy deur die Heilige Gees ons hele lewe sal oorneem en deur ons sal leef. Galasiërs 5 vers 25 sê, die Heilige Gees moet ons gedrag bepaal, want dan kan die Here Jesus, soos Filippense 2 vers 5, in ons daaglikse lewe gesien word. Die Here Jesus sê in Johannes 10 vers 10 dat die duiwel 'n dief en 'n rower is, maar hy het gekom om vir ons die lewe in oorvloed te gee. Wie word in jou optrede teenoor ander gesien? Die duiwel as dief en rower of Christus se oorvloed liefde en genade?